As jy vandag voorsiening nodig het, sê amen op God se voorsiening. Moenie sê die duiwel gaan voorsien en die probleme gaan daar wees en die duiwel is weer los nie. Verklaar vandag die voorsiening van die Here oor jou lewe. Kyk wat sê die woord van die Here en die Here gee vir jou hierdie krag vandag. Filippense 4 vers 19. En my God sal elke behoefte van julle vervul volgens sy rykdom in heerlikheid in Christus Jesus. Dis God se woord vandag vir jou. Weet jy dat net een woord jou hele situasie vandag sal verander? Moenie vandag die dag vat met mismoedigheid, met ongeloof, met aggressie, met bitterheid en al hierdie ou dinge nie. Kom vandag en sê, Here, in die naam van Jesus, dank ek U dat U vandag vir my 'n oorwinning bring, dat U vir my bron is en my oorwinning daar sal wees. Ek dank U, Here, dat U elke behoefte van my vervul in die naam van Jesus. God is jou bron. Dis nie jou salaris nie, dis nie die geld nie, dis nie die staat nie. God is jou bron en mag jy saai in die plan van die Here in. Mag jy die vreugde van die Here beleef en mag jy ryklik oes. Jou rykdom is onbeperk en hy sal jou vul met oorvloed. Jy sal nie tekort hê nie. As jy dit glo, sê amen daarop in die naam van Jesus. God bless you.